Dit is 'n goeie môre graad 10. Ek wil gou met julle hierdie vraag hanteer. Dit was 'n sieningsoefeningsvraag en hierdie is ons eerste eksamenvraag. Vraag wat ons gesê het oor analitiese meetkunde wat julle vir ons moes uitwerk. Ek gaan gou die vraag vir jou lees. Hulle sê in die diagram hieronder is P, daar's ons P is 7 en 4, Q is 6 en 6, R is 0 en 3 en S is T en K. Is die hoekpunte van 'n vierhoek. Hulle sê nie vir jou dis 'n spesifieke vierhoek nie, hulle sê net vir jou dis 'n vierhoek, PQRS. Okay, die eerste gedeelte wat ons hierse vra hulle vir jou by 3.1 om die lengte van PQ uit te werk. Daar's PQ, ons het altyd die koördinate. Onthou wat ons doen eers, ons skryf die formule. Skryf ons eers neer in terme van die spesifieke onbekendes. So ek sê x van P minus x van q kwadraat plus y van p minus y van q kwadraat. Okay, dan kry ons dat pq is gelyk aan die vierkantswortel. Ek het dit nou met 'n liniaal trek. X van p is 7 minus x van q is 6 kwadraat plus y van p is 4 minus y van q is 6 kwadraat, en dan kry ons dat PQ is gelyk aan die vierkantswortel is 1 kwadraat en is 1 plus die vierkantswortel van min 2 kwadraat en dit is 4, en dan kry ons dat PQ is gelyk aan die vierkantswortel van 5. En nou hulle vra hierso, laat jou antwoord in die wortelvorm, en dis die mees eenvoudigste wortelvorm, so ons los hom net so, en onthou dis 'n lengte, so wat ons het hierso by gaan skryf, ons skryf hierso 5 eenhede. Dan is hy. So is 5 eenhede. Die tweede vraag 3.2 sê hulle vir jou as T 7 op 2 en 7 op 2 die middelpunt van QS is. Nou dit is nie ingeteken nie, so kom ons teken dit gou-gou in. So ons vat QS en ons teken dit gou-gou in. En ons sê T, daar is 'n ekstra punt wat daarby kom, en daai koördinate 7 op 2 en 7 op 2. As dit die middelpunt van Q is, bepaal die koördinaat van S. Dis dan die T en die K-waarde. So dis die X en die Y-waarde. So wat sê ons nou? Want as ons iets moet uitwerk, werk ons die middelpunt uit van Q en S asof die middelpunt nie gegee was nie. So ons sê middelpunt formule M van QS is dan ons X van S plus X van Q of andersom gedeel deur 2 kom 'n punt Y van S plus Y van Q gedeel deur 2. So dan kry ons M van QS is X van S wat T is plus 6 op 2, en ons kry Q X, y van S wat K is plus y van Q wat 6 is op 2. En daar is die middelpunt, maar dit moet is maar T is die middelpunt is mos 7 op 2 kom 'n punt 7 op 2. Dus kry ons dat T plus 6 op 2 gelyk is aan 7 op 2 en K plus 6 op 2 ook gelyk is aan 7 op 2. Dan sê, dan gaan ek net oorgaan na die volgende bladsy toe en dan werk ons dit uit. So net bietjie vas. Dan sê, so ons kry T plus 6 op 2 is gelyk aan 7 op 2. Nou kan ons mos oorkruis maal, onthou hoor dat dit net een term is een kant, een term aan die kant. So ons kry 2 maal T. O, jammer, as ek oorkruismaal gaan, ja, kry ons 2t plus 12 is gelyk aan 14. 2 maal 7 is 14. En dan kry ons dat 2t gelyk is aan 2. 14 minus 12 is 2, en dan kry ons dat t gelyk is aan 1. En net so hierdie kant gaan ons kry dat k, 2k plus 12 gelyk is aan 14. Dan kry ons ook dat K gaan gelyk is ook aan 1. En daar het ons
TNK uitgewerk, maar hulle het gevra die koördinaat van S, so dan kan sê, dis S is 1 en 1. En nou hier het ons die vraag beantwoord. Die volgende vraag, 3.3, vra hulle vir jou as 1.1 'n koördinaat van S is, so hulle sê, as dit wel die koördinaat was van S, nou, kom ons sê, jy het byvoorbeeld dit nie gekry nie, kan jy vir die daarop volgende vraag, kan jy dan nou aanneem dat S 1 en 1 is? Toon aan dat PR gelyk is aan SQ. So nou moet ons PR R gelyk bewys aan Q S. Ok, so nou het ons PR, wat is die diagonaal, en nog een diagonaal, of hoe klein en hoe klein. So ons moet die diagonaal gelyk bewys aan die diagonaal. So, dit gaan ons nou weer die afstandsformule gebruik. So ons die afstandsformule gebruik vir PR, en ons die afstandsformule gebruik vir QS, gaan die lengtes uitwerk, en as die lengtes dieselfde is, dan gaan ons kan sê dat hulle wel gelyk is in mekaar. So kom ons kyk gou, ek gaan dit uitwerk, en dan kyk ons na die antwoorde. Ok, hier het ek het uitgewerk. PR kry ek toe die vierkantswortel van 50, en die vierkantswortel van 50 in sy meest eenvoudigste vorm, en dit is 25 maal 2, vierkantswortel van 25 is 5, soos 5 wortel 2 eenhede, en die selfde met QS, kry ons ook 5 vierkantswortel 2 eenhede. Nou kan ons sê, dus, PR is gelyk aan QS, en ons het dit bewys. Ok, nou as hulle vir iets vraag, soos dit wat hulle nou so pas gevra het, om aan te toon dat PR gelyk is aan QS, verwag ons dat het wel so gaan wees. So onthou net, en vervolgens jy dalk so vraag kry. Die volgende vraag vra hulle vir jou, by 3.4, om aan te toon, dat QR loodrig is op RS. Ok, ek gaan gou die tekening toon. So QR loodrig is op RS. So hulle wil hê, jy moet gaan bewys, nou gewoonlik as ek ietsie wil bewys, wat nie gegee is nie, dan teken ek het met die rooi aan. So ek moet gaan bewys dat hy wat met die rooi aangedui is daar, dat dit wel waar is, so dat dit 90 grade is. Hoe bewys is nou weer, dat lyne loodrig is op mekaar? Wat moet ons gebruik? Ons het paar analytiese methodes. Ons kan, kom ons sê, lyn lengtes uitwerk, ons kan hellings uitwerk, en ons kan middelpunte uitwerk. En dit is die hellingsformule wat ons gebruik om te bepaal of lynstukke loodrig of parallel aan mekaar is. So ek gaan die helling moet uitwerk van RS en ek gaan die helling moet uitwerk van RQ. Dat is hy. So ek gaan dit gegaan dan uitwerk op die bladsye langs aan en dan gesels ons nou weer verder. Ok, hier sit ek dan nou vir julle die hellings uitgewerk van RS, MRS moes I van R minus I van S, gedeel door X van R minus X van S. Ek krijg dit toe is minus 2, en M van QR, I van Q minus I van R op X van Q minus X van R, en ek krijg dit gelijk aan 1/2. Okay, so nou dit is die twee hellings, wat maak ons nou met twee hellings? Ons sê, dus M van RS maal met M van voetnota QR, is gelijk aan minus 2 maal met 1/2, en dit geef ons een antwoord van minus 1, en dit hou as die product van die twee hellings van die lijnstukke gelijk is aan minus 1, kan dan sê dus dat die twee lijnstukke RS en QR loodrig is op mekaar. En daar het ek het bewys. Ok, die volgende vraag sê hulle vir jou by 3.5, vra hulle vir jou, wat het type vierhoek is PQRS gevolglik en motiveer die antwoord. So het ek PR en QS sy lentes uitgewerk, as ek bewys dis dieselfde. En in die eerste vraag het ons dan ook die lente uitgewerk van dis die hoeklyne. Die hoeklyne sy lentes is dieselfde. So en indien die hoeklyne sy lentes dieselfde is en die een hoek is 90 grade, dan beteken dit dit is een reghoek. So ons sê, P, Q, R, S is een reghoek. En daar kan ons skryf,
hoe kleine. Nou as weer is nie 'n vierkant nie, want vierkant is hoe kleine kan ook ewe lank wees. So as hy hoe kleine is gelyk ewe lank. En binne hoeke 90 grade. Daar is hy. Net so 'n bietjie vorentoe skuif, daar is so dat julle dit ook kan sien. Nou gaan ons by die laaste vraag kom. 3.6, 3.6. En vra vir jou bereken die groottes van die hoek. So dan sê ons is k. Dis 'n hoekgrootte wat ons moet bereken. Ons sal selfs nou daaroor. Die graad 10, ons wil die hoek RSQ uitwerk. So ons hierdie hoek, kom ek sê dit is hoek theta. Wat ons in een van die vorige vrae gedoen het, ons het Q RQ uitgewerk, okay? So ons het daai lengte, hou net 'n bietjie vas. Nee, nie RQ nie, ons het SQ uitgewerk. Ons het SQ uitgewerk en ons gekry dit was 5 vierkantswortel 2. Want dan is dit SQ en PR uitgewerk. So ons het daai uitgewerk en ons skryf dit 5 vierkantswortel 2. En hierso in die begin het ons QP uitgewerk, QP. Laat jou antwoord in die wortelvorm is nou net gesê dis 'n reghoek. So ons weet dat QP en daai antwoord was gewees wortel 5. So hierdie ene gaan ook gelyk is aan daai ene, so hy gaan ook wortel 5 eenhede wees. Nou met ons trig ondersoek. So hierso gaan ons 'n bietjie trigonometrie kombineer aan die analitiese meetkunde. So met die trig ondersoek wat ons gedoen het daar, het ons gesien dat ons verskillende verhoudings kry. Ons het gekry dat sin theta, cos theta, tan theta. Sin theta was gelyk gewees aan teenoorstaande op die aangrensend. Onthou daai Tata's tabelletjie wat gehad het? Cos theta was gewees aangrensend op skuins en tan theta was gelyk gewees aan teenoorstaande op aangrensend. Gaan kyk bietjie weer na daai tabelletjie wat ons gedoen het met die trig ondersoek. So nou gaan kyk ons van theta watter sye het ons. So kom ons kyk. Ek gaan dit inskryf met groen. So die 90 grade hoek, die sy wat teenoor die 90 grade hoek is, is mos ons skynsy. Die ander sy wat hierdie ene is, is mos die aangrensende sy. Want hy grens aan theta. Die teenoorstaande sy is mos QR. So kom ons kyk. Ons het A en ons het S. So ons het A en ons het A en ons het A. En ons het S. En ons het S. Ja, maar die sin theta is teenoorstaande op skuins, nie teenoorstaande op aangrensend, nie teenoorstaande op skuins. So sin theta is teenoorstaande op skuins, cos theta is aangrensend op skuins, en tan theta teenoorstaande op aangrensend. Nou kan julle sien, die enigste ene wat ek beide die twee sye het, is cos theta. So dis vir hom wat ek gaan gebruik om my te help om theta op te los. So ek hardloop eintlik nou maar 'n bietjie vooruit. Julle het nog nie nodig gehad om hierdie te doen nie, maar ek wys dit vir jou en dan kan jy dit maar toekomstiglik ook gebruik. Ek gaan nou oorgaan na die ander bladsy toe, dan gaan ek daai verhouding neerskryf. Okay, maar kom ons skryf hom net hierso op hierdie bladsy. Cos theta, wat is aangrensend? Aangrensend was in terme van hierdie spesifieke driehoek, aangrensend was R S en die skynsy was S Q. Daar is hy. Ek gaan daai verhouding nou neerskryf. Okay, so kom ons kyk. Cos theta, theta is dan die hoek RSQ, is gelyk aan die aangrensend op die skuins, aangrensend was RS, so dan kry ons dat cos theta, wat is aangrensend gewees nou weer? Dit was gewees wortel 5 op die skuinsy was 5 wortel 2 en dan gaan ons net ons sakrekenaar gebruik om vir theta uit te werk. Ek gaan gou vir jou wys hoe werk dit op die sakrekenaar. As ons dan ingaan, dan sê ons shift, as ons die hoek wil uitwerk, moet ons die shift gebruik. Maar onthou, maak seker dat jou sakrekenaar op D is vir degrees. Okay, dan sê ons shift
kos, as jy hoek wil uitwerk van daai waarde, dit is wortel 5 gedeel deur 5 wortel 2. En dan kry ons 'n antwoord daar en dit gee vir my 71,57 grade tot die naaste twee desimale syfers. So dan sê ons dus theta is gelyk aan 71,57 grade is gelyk aan, en dit was die hoek RSQ. Ons hardloop so 'n bietjie vooruit, so ek gaan dit gou weer herhaal dit wat ek gedoen het hierso. Ek sê ja nee, ek wil die hoek uitwerk. En toe sien ons dat ons 'n 90 grade driehoek het. Die 90 grade driehoek, onthou ons werk net met 90 grade driehoeke. 90 grade driehoek het, waarvan ek toe die skynsy van die 90 grade driehoek het en nog een sy se waarde het, dan kan ek 'n hoek uitwerk. En ek moes nou net gekyk het wat 'n verhouding dit spesifiek was. Uit ons trig ondersoek het ons gesien, het ons sin theta's verhouding, cos theta's verhouding en tan theta's verhouding, sin theta teenoorstaande op skyns, cos theta aangrensend op skyns, tan theta teenoorstaande op aangrensend. OK, en toe het ons gesê watter sye het ons, ons het die aangrensend, ons het die skyns, so dit was die cos theta verhouding wat ons moes gebruik het. Ons het dit eie gemaak vir die driehoek waarmee ons werk. Aangrensend was RS, op die skyns is SQ. Hierna het ons die waardes gaan invervang vir RS en SQ volgens ons tekening wat ons het, en dan om 'n hoek uit te werk, druk ons net shift funksie op ons saakrekenaar, shift kos van die waarde, en ons kry daai. Ek wil net gou vir iets anders te wys as ek dit insleutel. Ek kon gesê het shift, hoop jy kan daai sien, en dan sê ek kos van die waarde, en ek wil mos 'n waarde op 'n waarde, dan kan jy maar net die blokkie op blokkie druk, so dis die vierkantswortel van 5 skuif af met 5 vierkantswortel van 2 sluit die hakie, is gelyk aan, en dan gee ons 71,565, so is 5,7 grade. En daar is ons antwoord, en dit is ons eerste ene van die werkkaart. Nou julle sal sien dat juffrou het hierdie vir jou ook uitgewerk. Die memo is op Moodle gelaai. So maar wat jy kan doen is, jy kan hierdie gebruik soos dit is. En nou het ons sommer die trig vraagie ook gehanteer. En dan is hierdie vraag 100% volledig. Die volgende video sal dan vraag 2 van die hersieningsvraag wees, of die examenvraag, en dan sal ek dit vir jou ook op YouTube laai, en dan kan jy daar nog gaan kyk. Sterkte, lekker oefening.